Kristen Kuy het vanaand met dieselfde liefde soos wat haar ma kook al die jare gekook. Annika het daarom nie van die macaroni en cheese popcorn gemaak nie. Of wat sê jy, Judge? Nee, sonder twyfel. En weet, dit is so lekker om vanaand weer herinner te word. Ons is allemaal lief vir pannekoek. Ons is allemaal lief vir macaroni. En as ek kyk na hierdie, wat dan nou 'n eenvoudige maaltyd is, maar so maklik en vinnig. Mooi goudbruin, 'n lekker volsel, romerig, nie te sout nie, baie slim die resie wat julle ingewerk het. Ek vergewe julle amper die graaitjie. En aan hierdie kant julle Mamma Mia macaroni. Daar's net iets so wonderlik aangesmelte kaas. Julle kon dit langer gesmelt het. Maar daar's iets baie lekker gewees aan daai streepie russie sous wat julle so op die kant gesmeer het. En is eintlik iets wat julle kan julle eie trademark maak. Tomatie daarin het ook gewerk. Maar ons is hier oor wat onder hierdie rooi koepel is. Die gereg wat R10,000 wen en die titel dat die ma die beste kok is. High fives, high fives, high fives all around.